Hallo maat, hoe gaan het met jullie vandaag? Hallo jullie, het is so lekker om weer bij jullie te komen kijken. Maar voordat ons aangaan, kom ons bid gauw. Eben, wil jij voor ons bid? Ja, asseblief. Oké, allemaal maak toe jullie oor. Lieve Jesus, baie dankie vir die wonderlijke, wonderlijke dag wat jy aan ons gegee het. Dankie dat jy lief is vir ons, dankie dat ons weet dat ons na jy toe kan kom. Here, ek wil vir jy vra dat jy asseblief mooi na my oom en my tannie sal kyk en die probleme wat hulle nou het, Here. Wees asseblief by hulle en my twee neefies. Here, wees by elke maatjie daar buite en mag hulle veilig wees en mag hulle jy liefde voel. Ons bid dit in Jesus se naam, Amen. Amen. Shaim, Eben, wat gaat aan met jou oom en tannie? Hulle het hulle werk verloor. Ach, Eben. Ja, en ek het geluister wat mama en papa gesê het en hulle het gesê dat hulle baie bekommerd is, want nou gaan hulle nie meer geld in kry nie, so nou weet ek nie wat met my oom en my tannie gaan gebeur nie. So het papa en mama gehoor praat en hulle is bekommerd oor hulle. Mm-hmm. En as mama en papa bekommerd is, dan maak het vir my en my boetie en my sussie ook baie bekommerd. Eben, dit is so slechte nieuws, ek is so jammer oor jou oom en tannie. Mm. Maar weet jy wat help baie keer vir my, as ek bietjie bekommerd is en my hart is ontsteld, dan sit ek bietjie lekker musiek aan en ek hoor bietjie hoe mense sing vir Here om dankie te sê vir alles. So kom ons almal staan op, dan gaan ons gou bietjie praise and worship. Yes! Lekker om die Here te dien, dis so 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 lekker. Dit wat nou baie lekker gehoor, Sip, nee? Ek het vir ons bietjie hoop. Ja? Nou, ja? Weet ons leer hierdie paar weke van die vrugte van die gees. Ja, ja, ja. En een van die vrug van die gees is vrede. Vrede. Ja, maar voor ons daaroor gaan praat, gaan ek jou gauw bietjie paar vra. Okay. Waar bly jou oom en tannie nou? Hulle bly eintlik nie baie ver van ons af nie. Ek dink dit is 5 of 6 bome weg van ons af. Okay, so hulle bly in 'n boom. Ja, ja, vir myne. Oos is joune. So betaal jy, moet jy geld betaal om in 'n boom te bly? Nee, natuurlik, man, dit groei mos so in die bos rond. Okay, so hulle bly verniet. God het vir hulle 'n boom gegee. Ja, ja. Okay? En waar kry hulle die neute en die bessies en die vrugte wat hulle eet? Is jy nou ernstig? Ja, waar kry mens dit? Wel, natuurlik groei dit op die bome en die plante, man. Okay, so jou oom, hulle het 'n plek om te bly, hulle het kos om te eet, en dan klere. Ek weet, hulle het ons twee seentjies ook, ne? Ja, dit is my twee neefies. En
hulle klere om aan te trek. Natuurlijk. Ons het nou die dag toe, het mama vir ons gesê, ons kyk dit wat in ons kas is en dit wat ons nie meer wil dra nie. En toe vat ons dit na hulle toe en nou dra my neefies my en my boetie se klere. Okay, dis goeie nie. So hulle het klere, hulle het kos en hulle blyplek. Ja. So God is in hulle vandag. Hy sorg vir hulle vandag. En ek dink, daar gebeur baie slegte dinge met baie mense en ons allemaal lewe maar in 'n moeilike tyd nou. Dit is maar 'n vreemde tyd met die virus. Ja. Maar ons moet glo wat die Bybel sê. Die Bybel sê vir ons, ons gaan genoeg hê vir vandag. Niemand weet wat lê in môre nie. Want niemand kan in môre insien nie. Net God weet wat lê in môre. Maar ons moet net tevrede wees met wat ons vandag het. En dit moet mens vrede gee om te weet vandag is ek okay. Ja, dit maak my regtig dink aan die liedjie wat ons altyd sing, my favorite liedjie. Daai van God sorg vir die mosies. O ja. God sorg vir my neefies. God sorg vir die eekorings. Ja. En God sal sorg vir jou. Dit is so, né? So ons moet rustig raak en sodra mens voel hier kom die bekommernis, hier kom die vrees. Ek kan nie dan raak mense rustig. Haal asem. Tel tot by 5. 1, 2, 3, 4, 5. En onthou wat die Bybel sê, God is in vandag en hy sal vandag na jou kyk. Ja, planne van voorspoed en nie teespoed nie. Eben, nou het ons geleer dat God is in vandag, né? Maar ek het sommer gedink, kom ons maak 'n lekker Cremora yskastert. Vir jou tannie en jou oom en jou neefies en dan vat ons dit vir hulle. Hulle sal dit baie geniet. Okay, so ek gaan al my goedjies bymekaar kry en dan maak ons dit vir hulle, hoor. Okay. Okay, Maat en Eben. Ons gaan nou 'n lekker Cremora tert maak. So wat het mens als nodig? Het 'n blik kondensmelk nodig? 'N Pakkie tennisbeskuitjies? 'N Pakkie Cremora? 'N Koppie kookwater, 'n halwe koppie suurlemoensap. So wat ons eers gaan doen is, ons meng eers ons suurlemoensap en ons kondensmelk saam. So dis 'n hele kook 'n hele blikkie, hoor, Eben? 'N hele blikkie. Dit nogal smaak dat 'n mens ietsie so suur van met ietsie so soet sal insit. Dit is so, né? En dan gaan ek 'n halwe koppie suurlemoensap insit. Precies. En nou gaan mens om bietjie meng. Maar as ek suurlemoensap maak, kon dit al bietjie dikker. Sien om lekker meng, dan sal jy sien hy word lekker dik. Dit lyk amazing. Ek gaan maar bietjie laat staan. Maar dan kry jy 'n lekker bak waar jy jou koekies kan uitpak. So jy vat een pakkie tennisbeskuitjies. En nou gaan ek dit net lekker uitpak. Okay, maat, die koekies is nou lekker in die houer in die bak ingepak. So sit hom nou een kant. Nou gaan ons gou ons mengsel klaarmaak. So maat, met die Cremora tart het jy 'n hele pakkie Cremora nodig. Dit is 500 gram. Na jou suurlemoen en kondensmelk mengsel, gooi jy jou hele pakkie Cremora in en dan gooi jy 'n koppie kookwater by en dan gaan ons alles lekker meng dat alles mooi gemeng is en lig blyk. Mooi gemeng, dan gaan ons gou-gou alles in die bak ingooi. Jo, dit lyk baie lekker. Gaan ons dit nou eet? Nee, jy moet nou eers stol in die yskas. So, dit vat omtrent so 1 of 2 ure net vir hom om lekker te stol. Dit is so lank om te wag, maar dit is okay. Dit is die moeite werd. Dit is die moeite werd. Maar as jy by die huis dalk daai pynappels het wat so fyn is, kan jy dit ook ingooi. Of jy kan arbeie boop pak. Jy kan eintlik enige vrug lekker hier insit wat geblik is. Kom ons bid gaan maar lekker saam op te julle oor. Here, dankie dat ons vandag kon leer, Here, dat U vir ons vrede gee. En Here, dankie dat nog 'n vrug is van U Gees. En Here, dankie dat ons weet net U kan daai vrug in ons harte werk, Here. Here, dankie dat ons elke dag kan besef dat U in beheer is. Maak nie saak oor die storms wat om ons aangaan, Here, kan ons aan U vashou, want ons sit tog by U in die boot. Here, U is by ons. U het ons nooit gelos nie. Here, bid vir al die mense wat swaar kry, Here, dankie dat U vir hulle deure oopmaak wat net U kan oopmaak, Vader. Dankie vir voorsiening. En Here, dankie dat U by ons kinders is. Here, dankie dat U hulle beskerm en bewaar. En Here, dat ons 'n wonderlike week sal hê. In Jesus se naam. Amen. Amen. Okay, maat. Bye. Bye.